Ja, die eerste weergawe, ek dink dit is die Tosius weergawe nog, Psalm 133. Goed, ek lees dan die eerste 6 verse, Exodus 19, die volk van die Here is dus uit Egipte gelei, hulle is die nuwe skepping as ware deurgegaan, hulle is deur die Rooi See, die water het vir hulle oopgegaan, op droë grond daardeur, en nou het hulle uitgekom by 'n heel spesifieke plek, by die plek waar die ontmoeting met die Here plaasvind. In die 3de maand na die Israeliete se uittog uit Egipte land, op dieselfde dag het hulle in die Sinaï woestyn aangekom. Hulle het van Refidim af weggetrek, in die Sinaï woestyn aangekom en in die woestyn kamp opgeslaan. Israel het daar reg voor die berg kamp opgeslaan. Die berg se naam word nie eers genoem nie. Hoekom word die berg se naam nie genoem nie? Want almal weet. Ja, dis logies. Almal weet. Enige iemand wat Exodus al begin lees het weet. Want die Here het vir Moses in die begin gesê, ek gaan julle na die berg toe bring. Die berg Sinaï. So al die lesers weet dit. Moses het opgeklim na God en die Here het van die berg af na hom geroep en gesê, so moet jy vir die huis van Jakob sê, sodat jy die Israeliete kan inlig. Julle het self gesien wat ek aan die Egiptenare gedoen het en hoe ek julle op arensvlerke gedra en julle na my gebring het. As julle dan nou getrou luister na my stem en my verbond nakom, dan sal julle onder al die volke my persoonlike eiendom wees, al behoort die hele aarde aan my. Vir my sal julle 'n koninkryk van priesters, of dan 'n koninklike priesterdom, soos die 53 vertaling dit stel, en 'n heilige nasie. Dit is die woorde wat jy aan die Israeliete moet oordra. En dan net om te laat sien dat dit geen gedagte is wat ergens vasgemessel lê in die Ou Testament, asof dit ons nie raak nie. 1 Petrus 2 vanaf vers 6, wanneer Petrus die gemeente dan nou ook voorstel as 'n heilige gebou, 'n tempel wat gebou word, dan wys hy eers weer op wat is die fundament van die tempel wat nou gebou word, of hierdie huis wat gebou word, en dan ook wie en wat is die wat in die huis woon, of verder uitgebou word as hierdie tempel. Vers 6, daar staan immers in die skrif, kyk, ek plaas in Sion 'n klip, 'n hoeksteen, uitverkore en kosbaar, maar wie in hom glo, sal verseker nie beskaam staan nie. Daarom is dit kosbaar vir julle wat glo, maar vir ongelowiges geld, juis die klip wat die bouers afgekeur het die hoeksteen geword, en 'n klip waaroor 'n mens kan struikel, ja, 'n rots wat jou kan laat val. Hulle struikel omdat hulle aan die woord ongehoorsaam is. Hulle was daartoe bestem. Julle egter is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige nasie, 'n volk wat aan God behoort, sodat julle die deugde kan verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het, na sy wonderlike of wonderbare lig. Julle wat eers nie 'n volk was nie, maar nou volk van God is, wat eers nie ontferming ontvang het nie, maar nou ontferming ontvang het. Aangrypende woorde, absoluut aangrypend. So kom ons sing Psalm 133, waar die eerste en tweede vers, die twee verse wat daar is, en ons het wel 'n bietjie begeleiding vanaand. Ons speel oor die selfoon. Tis dit is vol liefde, dat broeders woon in onverstoorbare vrede. So sal wat kunstig toeberei, o maar ons hoofd
Sy baard doordruk en huil gekleed neertrek, so sal die liefde wek. Dis soos die dou van Hermon reines reën, op Sion berg die Heer gebied die seën, die lewe tot in ewigheid. Goed, ek sal hy voorgaan in gebed. Here, wat 'n ryk belofte gee U ons, dat U ons werklik wil seën. U is nie 'n God wat verkies om te veroordeel. U is nie 'n God wat harteloos is nie, maar juis die God wat uitkies, wat kiesende liefde bewys, liefde wat wil nader trek, liefde wat wil seën en wat wil goed doen. Here, wil U ons oë ook vanaand weer verder daarvoor oopmaak, wanneer ons verder kyk na U woord en die rykdomme daarvan, gee dat dit ons mag verbly, dat dit ons mag bring tot lof en tot aanbidding soos wat dit pas en hoort by die wat U kosbare kinders is. Hoor ons Vader in Jesus se naam alleen. Amen. Goed, welkom aan julle almal. Lekker om julle ook weer te sien, hoor. Geen probleem nie. Julle het wel die aantekeningetjies gekry wat ek uitgestuur het. Ek dink nie, hulle is op die groep nie. Nee, regtig. Ekskuus. Jammer, dis my fout. Ek het gedog julle is al daar. Ja, hulle is op die een groep, of die ek hê nog. Goed, so daar het julle daarom, dankie Henry, vir die aantekening. Goed, julle sal sien die opskrif wat ek hier geplaas het is oorgebring uit die dood na die lewe. Nou waar kom ek daarop af? Wel, dit is ook interessant, dat dis presies hoe die gemeente van God beskrywe word, wanneer hulle ook hier beskrywe word in 1 Petrus 2, as hulle wat nou as 'n tempel opgebou word, net soos wat die volk Israel in die Ou Testament heel letterlik in 'n tempel of in 'n tabernakel opgebou was in God, so word ons as gemeente opgebou in Christus. Maar hoe kom ons daarby? Hy beskryf dit sodat julle die deugde van kan verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderlike lig. Julle weet nog dat daar so een ding is wat nooit in die tabernakel mag gewees het nie. Wat was dit? Donkerte. Duisternis mag daar nooit gewees het nie. Want God roep hulle na sy lig toe. Hy is uiteindelik die lig. En daar in die tabernakel, in die tempel, was hier die lig altyd, dag en nag aan die brand. In watter vorm, kan julle nog onthou? In watter vorm is dit? Die olielamp, né, die menorah, daar die 7-armige, wat eintlik maar 'n olyfboom voorstel, maar 'n brandende olyfboom, 'n brandende bos. Herinner dit weer aan Eksodus 3. Hier is letterlik 'n brandende bos, 'n boom wat brand. Maar God laat sy lig skyn en hy roep sy volk, soos wat hy sy volk deur Moses gaan haal het uit Egipte uit die ryk van die duisternis. Onthou julle nog, wat was die laaste wonderwerk, of soos wat ons dit baie keer noem, plaag in Egipte? Duisternis en die dood van die eerstgeborenes. Dit speel 'n geweldig belangrike rol. Die Here bring duisternis oor Egipte. Hulle is oorgegee aan die duisternis, terwyl God se volk juis na sy lig gebring word. So dis pragtig. Dis 'n oorgang van dood na lewe, duisternis na lig. En mense, dit is wat die boek Levitikus vir ons uiteindelik wil laat sien. Hoe God mense uit die duisternis, uit die ryk van die dood, uit die chaos bring na sy lig, na sy teenwoordigheid, na sy orde.
Want dit is wat uiteindelik in die tabernakel te kry is. En daar, ja, wat is die belangrikste ding wat daar in die tabernakel te kry is? Ekskuus vir die woord ding. Voorwerp. Ekskuus tog? Die voorwerp. Belangriker nog as al die voorwerpe wat daar was. Die teenwoordigheid van God self, natuurlik, wat deur al die goed gesimboliseer word. Maar die belangrikste daar binne is God self. Dit is die mens se bestemming. Die mens se bestemming is God self, om in gemeenskap met hom te lewe. Nou, om dit 'n werklikheid te maak, is die eerste ding wat die Here sy volk leer, wanneer hulle dan nou in Eksodus 19 by die berg aankom. Ek dink julle was nie buite ons het gelees het nie, né? Maar ons het dus gelees uit Eksodus 19, waar Israel by die berg kom, daar waar die Here ook was, toe hy uit die brandende bos, waarskynlik dan 'n olyfboompie, of boom, vir Moses geroep het, en gesê het, jy gaan my volk hiernatoe bring. Nou die eerste ding wat hulle moet ontdek, in hierdie groot wêreld, is die kinders van die Here uniek. Die ou Hollander sou gesê het, enig. Julle is echt enig, né? Enig, julle is uniek. Daar is niemand soos jy nie. Klink dit goeie Nederlands, broeder? Broeder Nouter sê, daar is niks wat met my Nederlands nie. Enig beteken uniek. Daar is niks te vergelyk nie. Nou wil ek vir julle vra, is dit hoe julle voel as kinders van die Here? Ja, Frank, jy sê yes. Ja. Dis iets wat groei, dink ek. Ja. Mens leer dit. Mens is nie van die begin af daarvan bewus nie, né? Ja, soos wat jy groei in geloof, leer jy hoe uniek dit is. Ja, 'n mens leer dit, maar dit is een van die belangrikste dinge, mense, wat ons kan leer as kinders van die Here. Ons is uniek. Beteken nie ons is beter as ander nie. Beteken die Here het vir ons 'n besondere plek, 'n besondere roeping gegee in hierdie wêreld. Ek dink nou maar aan julle twee mense, ekskuus, ek gaan hulle nou as voorbeeld gebruik. Daai twee mense is albei akteurs. Hulle sukkel om in 'n akteurswêreld, net soos ons elkeen in ons eie beroep, 'n plek te vind as Christen, waar jy dit kan gaan uitleef, waar jy jou unieke roeping kan gaan uitleef. Vind jy dit moeilik om jou roeping uit te leef in die hospitaal? Nee. Nie nou nie. Nie nou nie. Nee, Maar sou dit moeilik kon wees? fase van jou lewe. Ja. Sou dit vir 'n onderwyser vandag in Suid-Afrika moeilik kon wees? Baie moeilik, né? Wat draai jou daardeur? Is dat jy weet, jy het 'n besondere roeping. Jy is geroep uit die duisternis na die wonderbare lig van die Here. Hy roep jou om in sy teenwoordigheid te kom en iets te laat afstraal van sy lig. Trouwens, die Here Jesus sê dit heel vroeg in Matteus in die bergpredikasie, sê hy vir sy disippels, julle is die wat van die wêreld? Julle is die lig van die wêreld. Wow, is Jesus dit nie? Natuurlik is Jesus dit in die eerste plek. Maar julle het 'n afskaduwing. As julle in sy teenwoordigheid lewe, dan straal dan van ons af 'n besondere lig, nie waar nie? En daarom dat die Here Jesus onmiddellik in Matteus, daai disippels wat onmiddellik rondom hom kon staan, toe hy sê, bekeer julle, kom in my koninkryk in. En as hulle inkom, dan sê hy vir hulle, julle wat in my koninkryk ingekom het, julle wat deur geloof julle plek by my kom inneem het, julle wat, kom ons stel dit nou maar so, vir my gekies het, teenoor die duisternis, julle is die lig vir die wêreld. En dit is presies wat Moses van die Here hoor, die oomblik toe hulle daar by die berg kom. Julle is unieke volk. Die Here sê, want die hele aarde behoort aan my. En tog behoort julle op 'n spesiale manier aan my.
Maak dit so klein bietjie sin? Né? Natuurlik behoort die aarde en die volheid daarvan aan die Here. Dis Psalm 24. Alles behoort aan die Here, maar binne daai alles is daar 'n klein sirkeltjie, 'n kleiner kring wat uitsonderlik is. En wat daar is, ter wille van, in die eerste plek, die Here self, maar ook ter wille van die wêreld. Het is interessant, ons het aan die einde van verlede week, is ons so 'n klein groepie predikante en teologiese studente wat by mekaar gekom het, en toe bespreek ons met mekaar juis ook die vraag, kan 'n mens sê dat die kerk daar bestaan, daar is, ter wille van die wêreld? Kan ons so sê? Ja? Ek dink so, ja. Ja, broeder Nata sê ook so, ja? Of is daar iemand wat ongemaklik voel daarmee? Met 'n watse kerk. Nee, okay, maar kom ons sê, as kinders van die Here, is ons, ja, ekskuus Die nie. kerk is ook ter wille van Christus. Juist. Ek gaan heeltemal uitlees as ek probeer sê waar, maar een van iewers, dat die vrou is geskaap ter wille van die man en Ja. tot sy eer. Ja, ja, Ek parafraseer dit baie. go for it, gaan, moenie bang wees nie, asseblief Maar mens. dan, as ons, soos die vrou as in die wife for the husband, en dan in daai konteks waar die huwelik die verhouding van Christus en die kerk uitbeeld, is die kerk ter wille van Christus en tot sy eer. Ja, ja, we are the glory of Christ, Sy kroon. sy kroon, soos wat die vrou dit vir die man ook is. Pragtig, jy moenie bang wees om dit te sê nie, jy's spot aan. Ja, dis baie mooi. So ons is in die eerste plek, natuurlik. Waarvoor is ons 'n uitverkore volk? Wel, die Here sê, want julle is myne. En God is 'n jaloerse God. Hy wil ons nie met enige iets of enige iemand anders deel nie. Jaloers is nie 'n lelike eienskap nie, mens. Mensdom, as jy 'n vrou was en jou man was nie jaloers daarop dat ander mans jou sit en uitkyk nie, dan is daar fout met hom. Dan moet jy wonder of hy regtig so lief is vir jou, soos wat hy so dikwels vir jou probeer vertel. Dan moet so iets kriewelrigs in hom wakker word, as hy sien, maar as ander mans wat ook dink jy is smart. Frank, is maar so. Nee, daar is 'n, God is jaloers, hy laat nie torring aan sy bruid nie. Hy pas haar op. Dis wat jaloesie beteken. Hy pas haar op, hy versorg haar, sy spesiaal. Nou kom sê die Here, julle is so 'n spesiale volk. Maar, nou spring dit tot aan die einde van Eksodus weer. Wat is die krisis wat ons dus kry aan die einde van die boek Eksodus? Dat hierdie bruid van God, hierdie bruid, wat 'n uitverkore volk is, waar is hulle wanneer God sy intrek in die tabernakel neem? Wanneer daar die wolk van heerlikheid oor die tabernakel kom, en as weerligstrale, en die aarde skud, en as vlamme, waar is die volk wanneer God in die tabernakel intrek? Hulle dans rondom die kalf. Ekskuus tog? Hulle dans rondom die kalf. Ja, hulle net baie kort voor dit het hulle nog in hoofstuk 32 rondom die kalf gedans, en ons gaan net met die implikasies gaan ons daarvan sien, heeltemal tereg, maar goed, op daai oomblik gelukkig nie. Maar die punt is net, hulle staan nog buitekant. Hulle staan nog buitekant. En weet julle wat is die verskriklik, as julle mooi net weer gaan kyk na die heel laaste verse van Eksodus 40. Dis nie net die volk nie, maar een word spesifiek genoem wat ook buite die heiligdom staan. En wie was dit? Nie, die boetie, wat tot daartoe die middelaar was. Moses. Kon Moses voor daai tyd in God se teenwoordigheid kom? Onthou julle, ons het dit net al gelees uit Eksodus 19. Hulle het pas by die berg gekom, en wat doen Moses?
Hy gaan op teen die berg. Hy gaan op teen die berg. Hy gaan op in God se teenwoordigheid. Hier gaan hy. En die Here sê, "Right, kom." Dis goed. Hoekom? Want wat is die rol wat Moses vervul? Hy is die, kom ons noem dit middelaar. Hy is die een wat tussen God en die volk beskik. Hy gaan praat namens die volk by God en namens God by die volk. Hy was bevoorreg om een keer in God se teenwoordigheid te kom. Of nie? Meerdere kere. Was hy nie by die brandende bos ook al? Daar was hy ook al, dis nog voor die tyd, presies. Want die Here sê van die grond waarop jy staan is heilig. Met ander, jy is in my teenwoordigheid, meneer, trek jou skoene uit. Jy is as ware in my aura, jy is in my ruimte. Jy het in my ruimte ingekom. Maar daarna, mense, in Exodus lees ons hoeveel keer nog weer. Moses het weer afgegaan, op 'n stadium draai 2 sulke swaar goeders, want daar was toe nog nie selfone nie. So, uit die 10 gebooie op 2 kliptafels afgedra. Dit was 'n volgende keer. En toe gaan hy weer 'n keer op. En nie alleen nie, wat vat hy toe saam? Help my mense. Oudstes. Ja, daar was 'n klomp van die oudstes van Israel. Met name word dan ook genoem Aaron en die 2 bekende seuns van Aaron, wat later 'n bietjie skande maak. Kan julle hulle name onthou? In Levitikus 10 offer hulle, bring hulle vreemde vuur. Nadab en Abihu. Die 2 kerels was saam met Moses op die berg by God. En, die laaste wat ek net wil noem, julle sal ook onthou, dat Moses op 'n stadium vir die Here sê, Here, kan ek asseblief net u aangesig sien, dat ek weet dat u saam met die volk is. Onthou julle dit? En dan kom God verby. Nie in 'n stormwind nie, maar as ware, Sagte stilte. soos 'n sagte stilte, kom God se teenwoordigheid. Nou mense, eindig Exodus met hierdie volk, wat aan die begin van Exodus in slawerny was, hierdie wonderlike Moses, wat in God se teenwoordigheid kon gekom het, en die hele spulletjie kan nie in die tabernakel kom nie. Dit staan letterlik daar, gaan lees dit maar weer aan die einde van Exodus 40. Hulle kon nie, Moses kon ook nie in die tabernakel inkom nie. Dit is ongrypend. Nou, weer eens mense, dit is belangrik dat ons daardie agtergrond altyd in ons kop hou. Die boek Levitikus gaan nou wys, wat maak dit moontlik dat daar weer mense kom in hierdie nuwe skepping van God. En mense, dit is dus waaroor dit gaan. God kom gee, wat stel die tabernakel voor? Waarvan is dit 'n afbeelding? Die skep. Die skepping, né? Dis 'n afbeelding van God se skepping, soos wat God dit in die begin gemaak het as 'n heiligdom, kom gee God as ware 'n nuwe skepping. En God hou daarvan om alleen te wees in sy skepping, nie waar nie? Dis die grootste plesier vir God, hy's 'n lone soul, hy hou daarvan. Hy maak mense. God maak mense, hoekom? Want hy behaag in mense. Kan dit dus so voortgaan, dat die tabernakel sonder mense bly? Onmoontlik. Mense moet inkom. En net op by die poort, né? Dan is dit goed genoeg. Waar eindig die mens uiteindelik in die tabernakel? Eenmal per jaar met die ark. By die ark, by die versoendeksel. God se troon met ander woorde, want die versoendeksel was die afbeelding van God se troon. Daar bewys hy genade. Onthou julle wat ons nou net gesing het? Waar in Psalm 133 het ons nou net gesing, waar gebied God sy seën? Julle kan maar kyk, dis 'n oopboektoets.
julle saam woon in vrede. Kyk gou 'n bietjie, ja, dis reg, maar daar's nog meer dinge wat hy noem. Waar gebied hy sy seun? Berg, op Sionsberg. En By Aaron. by Aaron. Nou, wie is die een wat in daai allerheiligste, wat tot by die versoendeksel gaan, wat tot by die troon van God gaan? Wie is dit? Die hoofpriester. Die hoëpriester. Aaron. Waar gebied God sy seun? Waar Aaron is, in God se teenwoordigheid, in die boesem van God. Hoor julle wat hy probeer sê? Die tabernakel kan dus nie leeg bly nie. Dit mag nie leeg bly nie. Dit was nooit God se intensie, dat die tabernakel leeg moet bly nie. Dit is nie 'n geval van God is so heilige God, dat mense nie daar mag inkom nie. Nee, God is heilig op 'n ander manier. God is eigenlijk, tabernakel is eigenlijk een beeld van Gods aanwezigheid bij die hele volk. Presies, dis juis sy teenwoordigheid by die volk. Maar waarin lê nou sy heiligheid? Ek gaan dit nou probeer oordra aan julle. Wie bepaal hoe die mens in die tabernakel kom? Wie bepaal dit? Hij is God self. ja, Hy gaan wys hoe en wanneer en deur wie die mens weer in die tabernakel gaan kom. Dit, as ek dit nou vir julle mag gee as 'n opsomming, is presies waaroor die eerste 9 hoofstukke van Levitikus gaan. Hier is 'n klomp goeders wat ons sê, boring. Nie te lees, hoor. Nee, jy kan dit nie lees nie, dit is Terwyl mense as ons leer om met tempeloë, om met goddelike liefdesoë daai eerste 9 hoofstukke te lees, dan sien ons hoe God besig is om die mens on his terms, op sy voorwaardes, naby aan hom te trek. Maar daarin is God heilig. Waarin lê sy heiligheid? Hy bepaal die voorwaardes. Hy gaan bepaal. Dis nie 'n geval van God hou die mens so ver as moontlik op 'n afstand nie. Nee. Hy wil so naby as moontlik aan hom trek om die waarheid te sê. Ja, my gedominee Nel, Psalm 82 wat sê julle word selfs gode genoem. Psalm 82 sê dat ons kom so naby aan God dat dit nie vreemd is dat die volk van God gode genoem word nie. Wow, iets om van te skrik. Maar dit is wat die psalms uitbeeld. Waarom? Omdat God die mens tot by hom trek. Maar net soos by sy skepping, hy bepaal hoe dit gebeur. Maak dit sin? Mag God dit so doen? Of moet hy liewer dit op 'n ander manier doen? Wil ons 'n God hier om te aanbid of soek ons 'n maatjie vir ons agenda? Onthou, hierdie is liefdestaal. Hierdie is nie hou op 'n afstand nie. Teendeel, ek hoop julle voel aan. Ek hoop julle hoor iets van hierdie trekkende, hierdie magnetiese liefdestaal van die Here. En dan is dit heel belangrik, die Here besluit dat die manier, wat is die eerste manier waarop Israel binne die tabernakel mag inkom? As julle onthou, waaroor gaan dit in Levitikus 1-9? Met 'n offer. Ja, en vir wie bring hulle daai offer? Die priester. Hulle bring dit vir die priester. Jou enigste toegang tot die nuwe skepping, tot God se teenwoordigheid, gaan wees deur 'n priester. So binne God se wêreld, binne God se kosmos, moet ons
priesterlike taal dink. Daarom, selfs die Nuwe Testament, ek het doelbewus 1 Petrus 2 gelees, want dis nie taal wat verby is nie, ook ons as kerk word genoem 'n koninklike priesterdom. Mense, wat doen 'n priester alles? Sommige nou so in die algemeen, as julle nou moet dink, wat is take van 'n priester? Waar kry jy hom? Kry jy hom daar buitekant in die kamp van Israel? Hy hardloop daar tussen die kamp en hy besig met 'n besem skoon te vee, bietjie die tentpenne styf te kap, en bietjie die ouens wat nie mooi hulle tente kon bou nie, hulle te help daarmee. Is dit waar jy hom kry? Hij doet die hele dienst van die tempel. Van die tempel. Dis belangrik. Binne die heiligdom, dis waar jy die priester kry. Binne die heiligdom. Want daar is God. Buitekant. Wat is buitekant? Dis die duisternis. Buitekant is daar nog wanorde. Buitekant is God nie. God is hier te vind, in sy heiligdom. Maar julle, sê Petrus ook, is geroep uit die duisternis na sy wonderbare lig. En dis wat met Israel gebeur, omdat julle 'n priesterdom is. Wie is almal priesters in Israel, Corrie? In die eerste plek? Hy sê, julle is 'n priesterdom. Vir wie sê hy dit? Vir die Lewiete. Voor die hele volk. Vir die hele volk. Want binne God se heiligdom moet ons diens verrig. Mense, ons moet leer ontdek dat in God se wêreld leef ons in 'n wat? 'n heiligdom. Ons leef in 'n tempel. Mense, leer om die wêreld as 'n tempel te sien. En wat gebeur dus binne in daai tempel? Psalm 133 sê dit so mooi. Hy sê, Aaron is daar, en daar's die salf waarmee hy gesalf word, die loop so af oor sy baard. Wat stel dit voor as dit so oor sy baard loop? Wat stel dit voor? Ja, dit is oorvloed. Nee, daar's nie so 3 druppeltjies, jy weet, soos wat ons partykeer, jy weet, dink God se seën is. Kom ons gaan, jy weet, soos wat party dominees doop. Gooi ons net so 3 druppeltjies water op die arme kind. Nou noem hulle dit gedoop. Asseblief man, gooi 2 of 3 hande vol water oor hom. Daar loop die olie, ook as die konings gesalf was, het hulle so 3 druppeltjies, het die profeet het dit so hier in 'n hand ingegooi, en gaga hier op sy kop gedrup. Asseblief sê nee. Die hele vlees, onthou julle toe Jesus gesalf was, deur Maria, dan vat Maria van hierdie duur salf, dan gooi sy so 'n bietjie in haar hand, né? Dan vryf sy dit so oor Jesus se voete. Nee, wat maak sy? Hierdie diergoed gooi sy oor hom uit. En Jesus sê, ek is gesalf vir my dood. Moenie haar kwaadlik neem nie, want oral waar die evangelie verkondig gaan word, gaan van haar vertel word. Want sy het gesien, wie is ek? Sy het my gesalf vir my dood. Wat wil ek nou nog gesê? O ja, wat is dus nog, daar is olie? Baie. Aaron, die hoëpriester is daar, en wat is dan nog in Psalm 133, waar God sy seën gebied. Sy oorboektoets mense, julle kan dit daar sien. Broers wat saam woon, 'n vergadering van priesters. Daar waar die broers saam woon, rondom die hoëpriester se diens, daar gebied die Here sy seën. Dis waaroor die Psalm sing. Dis tempeltaal, mense. Dis priesterlike taal. Dis die taal wat ons weer moet leer verstaan. Ons moet weer hierdie wêreld leer ken as God se heiligdom.
Is niks anders as dit nie. Ek en jy is nie hier vreemdelinge nie. Aan wie behoort die aarde, sê die Here in die saligsprekinge? Aan wie behoort die aarde? Salig is die, wat? Van Gees. Arm van gees is, want? Is dit nie die sagmoediges nie? Ja, ek dink is die sagmoediges. Salig is die sagmoediges. En hy praat dus met sy disippels wat rondom hom sit. Salig is die sagmoediges, want aan hulle behoort die koninkryk van die Here. Ja, daar gaan mense wees wat juis, omdat hulle jaloers is op jou, wat die erfgenaam is van hierdie skepping, wat jou gaan behandel, asof jy 'n indringer is, asof jy 'n vreemdeling is. Wanneer jy die wil van die Vader wil doen, dan gaan hulle jou behandel, asof jy nie hier hoort nie, maar jy's op hulle plaas. Jy's nie op hulle plaas nie. Hulle is op jou erfporsie. En ek dink dit is belangrik dat ons moet leer om so op te tree. Bedoel ek daarby arrogant? Wat bedoel ek daarby as ek dit sê? Selfverseker. Nie bang nie, dit is ons Vader se plek hierdie. Dis my en jou Vader se plek. En my naam en jou naam en Frank se naam staan in sy testament. Hy het 'n testament gemaak en waardeur, Dominee Nel, is daai testament verseël. Die bloed van die seun. In die bloed van die seun. In sy bloed is dit verseël. Jy moet 'n bietjie ook praat oor ekologie. Ek weet hom, Chris, dit alles kom daarby, né? Ook ons verantwoordelikheid teenoor God se skepping. Ons gaan dit los vir die watter kommissie in die kerk om daaroor te praat, want dit is belangrik. Ek wil dit nie 'n oomblik afmaak nie, want dit is regtig belangrik. Maar ek probeer nou net gou my fokus hierop hou. Maar mense, ek hoop julle hoor wat ek dus probeer sê. Die Here wil dus sy volk wat 'n priesterdom is, maar ook koninklik. Hoekom is hulle koninklik? Yes. As wat het God Adam en Eva gemaak? As 'n koning en 'n koningin, om oor God se skepping te heers. Nou, mensdom, as jy in die nuwe skepping inkom, in die tabernakel inkom, moet jy baie bewus wees weer daarvan, dat jy oor hierdie skepping van God, op 'n wyse, Godgegewe manier gaan regeer. Nie waar nie? Ja, ons het 'n groot verantwoordelikheid, in wat jy ook al doen, of jy eet, en of jy drink, of jy toneel speel, en of jy bou, en of jy mense se wonde verpleeg, en of jy onderwyser is. Selfs vir onderwysers is dit moontlik om in die koninkryk van die Here te werk. Net Diana. Trek jou been. Goed. Selfs vir daar ons 'n boek kan aan 'n pastor ook selig word. 'n bekende boek. Ja, Kan een Pfarrer ook selig word. o salig word, gered word. Ja. Ja. Goed, so mense, ek dink dit is belangrik dat ons, as ons wil verstaan wat gebeur met die volk wat uiteindelik in die tabernakel inkom, dan moet ons weet dat die Here as ware aan die hand van priesters in die nuwe skepping, in die heiligdom inlei. Hoekom ontmoet die priester hulle daar by die deur? Dat Israel moet weet, dit wat ek hier aan die buitekant verloor het, in die ou wêreld, dit wat ek in die ou wêreld vergeet het, ontdek ek weer, as ek God se nuwe skepping inkom, in Nuwe Testamentaal, as ek weer in Christus is, ontdek ek weer, wie en wat ek is. Want onthou, in die Nuwe Testament word Jesus hierdie tempel, word hy die hoëpriester wat ons in God se teenwoordigheid inbring. Baie meer nog as Aaron. Hoopelik kom ons nog daarby uit. Goed, Israel, koninklike priesterdom. Sien nie dus dat daar 'n probleem is waarmee Eksodus 40 eindig. Dat Israel is 'n volk van priesters en konings, maar hulle het nie toegang tot die tempel en die tabernakel nie. Sien julle die probleem?
OK? Dis 'n heel duidelike probleem. So Exodus begin met 'n probleem en hy eindig met 'n probleem. Jakobus, maak dit 'n bietjie sin? Ja. Dis die narratief van Exodus. Die narratief, die storielyn is Exodus begin met 'n probleem. Israel is heeltemal slawe van die mag van die duisternis. God laat deur die tekens wat hy doen, laat hy sien, hy is die een wat heers oor die skepping, nie die farao, soos hulle in daardie tyd daarop aanspraak gemaak het, dat hulle 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm het nie. Maar God kom red sy volk met 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Heel belangrik, God laat sien, hy heers oor die farao's. En dan neem hy hulle na 'n nuwe skepping, wanneer hy deur die Rooi See lei. Want wat gebeur met die Rooi See? Presies, is nie die Rooi See nie, die Rietsee. Wanneer die Rietsee verdeel, gebeur presies wat by die skepping gebeur het. Die Gees van God skei die water en die droë grond van mekaar, sodat daar weer 'n nuwe wêreld gegee kan word vir God se volk om in te woon. Maar alles is nog nie koek en ei nie. Want hier gaan hulle nou nog op pad na die berg toe, gaan daar 'n klomp dinge verkeerd. Kan julle 'n paar dinge onthou wat verkeerd gegaan het? Net die water. Ja, hulle kom op 'n stadium en dan kla hulle mor. Nie water nie. Hoe gee die Here dan vir hulle water? Uit die rots. En die Nuwe Testament kom sê vir ons, wat se teken is die rots van? Waarvan is die rots se teken, Johan, kan jy onthou? Die rots is geslaan soos Jesus vir ons gekruisig. Presies. Jesus is eintlik, ken julle nog die lied? Jesus rots vir my geslaan. Ken julle daai lied? Ja, skien. Yes. Jesus rots vir my geslaan. Die tweede keer toe slaan Moses weer die rots. En weer sterf hy. En sien so, sien julle, maar daar, Johan, jy wys een van die ander groot probleme uit. Nou soos by Moses, die ou wat die oplossing, deel van die oplossing moet wees. Wat word hy? Hy word deel van die probleem. Die middelaar, Moses, is deel van die probleem. Ons het 'n baie mooi preek gehad. Is dit hoekom julle so lag? Okay, dis 'n in-house grappie van julle. Ja, vooral bij die tweede rots. Daar had hij die probleem gemaakt. Ja, Die tweede rots. yes, heeltemal reg. Ja. Dis hier in, ek dink Exodus 18 daarom, net voordat hulle by die berg kom, baie naby aan die berg. Maar voor dit kerm hulle ook oor hulle wil liewer die komkommers en die pruie en die vleispotte van Egipte terug hê, né? Die spyskaart hier in die woestyn is nou nie die tipe spyskaart wat ons hou van om te eet nie, né? En wat is weer eens die Here se antwoord? Jakobus? Oorvloed. Eet totdat dit by julle monde uitpeel, sê die Here letterlik vir hulle. Laat die vleis by julle monde uitpeel. Dis hier 'n pannevig. Ja, heel kras eintlik, né? En dan sorg die Here weer vir hulle met oorvloed van vleis en so. Maar deel van die probleem is Moses. En dis hoekom ook Moses nie in die tabernakel kan ingaan nie. En dit is heel belangrik, want dit sê uiteindelik vir ons alles oor wie is uiteindelik die een wat in die heiligdom van God. Die heiligdom wat nie met mense hande gebou is nie. Wie is die enigste een wat daar kan ingaan? Rein van hande en suiwer van hart. Ja, en wie is die eerste een wat ingaan? Jesus. Die hoëpriester. In die familie van Moses en Aaron? Nee, want dit gaan ook nie werk nie, want daar, wie is die ou wat die goue kalf vir die ouens gebou het? Donnie, kan jy onthou? Wie is die ou? Ja. Die ou. Aaron, ja. So, wie is weer eens deel van die probleem? Die hoëpriester. Werk ook nie heeltemal nie. Totdat uiteindelik daar die ware bevryding kom. 'n nuwe priester, 'n heeltemal 'n nuwe orde, 'n hoëpriester volgens die orde van Melchisedek, wat nie 'n vader en 'n moeder het nie. En hy kan, omdat hy
tot aan die dood aan die kruis aan sy Vader gehoorsaam was, en die dood selfs ingegaan het, die dood oorwin het en dan sit dus aan die regterhand van God. Hy mag, want hy oorwin die magte van die dood en die duisternis. En hy self was gehoorsaam tot aan die einde, in so 'n mate, dat hy een van die psalms op sy lippe het wanneer hy aan die kruis hang. Onthou julle nog daai baie bekende psalm wat Jesus uitroep aan die kruis? My God, my God. Waarom het u, en dit is baie belangrik waar ons die klem plaas. Ons is nogal nie, ek weet ek ook nie hoor, so goed, maar ek dink ek het die afgelope tyd besef waar lê die klem in daardie psalm. My God, waarom het u my verlaat? Want wie is dit en hoe is dit, daardie een wat daar hang? Behalwe dat dit Jesus is, wat weet ons van hom? Hy is die regverdige. En as daar een ding is, wat die Bybel altyd met oorvloed verklaar en verkondig is, sal God die regverdige ooit verlaat? Nooit. Dis die uitroep van Psalm 22, die regverdige, wat in ons plek God kom gehoorsaam het en sê, Vader, maar hoe kan dit wees, dat u nie nou my verdedig nie? Nou, op daai oomblik, oënskynlik, hom nie, want dis wat daar gebeur aan die kruis. Dis nie soos wat baie keer teoloë sal sê, of dominees soms die indruk sal wek, asof daar 'n mix-up gekom het in die heilige drie-eenheid, en die Vader is weg van die Seun, en die Heilige Gees het ook sy eie pad en koers gekies. Ekskuus dat ek so grof stel, maar dis wat ek al 'n dominee oor sê het. Die Vader kies sy eie koers, en die Seun kies sy eie koers. Dis lasterlik. Dit ontstel 'n mens. Want juis, ook aan die kruis, is die Vader nie weg van die Seun nie, maar juis deur sy krag en die krag van die Gees, kan Jesus hierdie onreg wat wie hom aandoen dra. Wie doen aan hom die onreg aan die kruis, Dominee Nel? Die mens. Nie God nie. God dra hom. God sê, ek is by jou. Toe Jesus bid in die tuin van Getsemane, kry hy ook daai versekering, dat God gaan selfs by hom wees tot in sy dood. Maar dit is nie wat die Bybel sê. Nee, Nee, God het hom verlaat aan die kruis. dis, hy haal Psalm 22 aan. Wag, God het hom verlaat aan die kruis. Wat beteken dit? Dit beteken, om dit nog erger te sê, God het hom vervloek aan die kruis. Waar staan dit in die Bybel? Galasiërs 3 vers 13. Hy het- Elkeen wat aan 'n houtang is vervloek. Deur wie? Hy het 'n vloek geword. Deur wie? Wel, as daar Dis die wees wat ons nou oor praat. Mense is, hierdie ding is deel van ons problematiek. Ja. En dis wesenlik daarom. Ek verstaan dit as hy is vervloek, is dat God hom, die vloek van God was op hom. Wel, dit staan nie in die skrif nie. Hy het 'n vloek geword. En ja, hy het ervaar die verlatenheid waar God beloof het. Hy sal altyd die regsaak van die regsverdige verdedig. En hier hang Jesus aan die kruis. En waar is God wat hom verdedig? Ons sien hom nie. Die mense lag vir hom en sê, as jy die regverdige is. En die hele Israel vervloek hom. En as daar een man wat by die kruis staan, wat sê, maar hy is die regverdige. Wie sê dit? Soldaat. Behalwe die een wat sê, Here neem my na u koninkryk, behalwe die een aan die kruis, daar's by die voet, 'n Romeinse, 'n heidense soldaat sê, hierdie man is 'n regverdige. En los God dit daarby. Hier kom nou juist die krag van die opstanding van die evangelie, Romeine 1,
vers 1 tot 5, dat God, wanneer hy Jesus uit die dood uit opwek, verklaar hy hom voor die wêreld regverdig. Julle almal wat van hom 'n vloek gemaak het, God maak nie van hom 'n vloek nie. God gaan haal hom uit die dood uit juis en sê, sien, julle wat hom verwerp het. Dis die storie wat Petrus vertel op Pinksterdag. Of wat is verdoming om te sê, want ek bedoel, God het hom sonde gemaak. Of hy is sonde gemaak. Met ander woorde, hy is nie gegaan het na die mense om veroordeel het, dan het niks beteken nie. Die feit dat Hoekom nie? God die oordeel voltrek, Dat God hom gegee het in ons plek. Dis die belangrike. Nie dat God hom vervloek het nie, maar dat God toegelaat het dat die wêreld wat deur die Seun gemaak is, Johannes 1, dat die wêreld, hy wat van die begin af was, sê Johannes juis, dis wat hy gaan beklemtoon, hy wat van die begin af, dat daar niks is wat ontstaan het, wat nie deur hom ontstaan het nie, hy het wat gedoen? Na sy eie eiendom gekom, Johannes 1 vers 11, en wat het hulle gedoen? Het hulle verwerp. Maar vers 12, aan almal wat hom nie verwerp het nie. Wat gebeur met hulle? Hy het hulle die reg gegee om kinders van Die reg gegee om kinders van God genoem te word, net soos wat Jesus seun van God genoem word. En ons gaan deel in sy seunskap. Mense, hierdie ding is wesentlik belangrik. Dit wat jy sê is ontsettend belangrik en ek dink ons gaan eers 'n keer moet gaan stil staan, want hierdie is deel van ons problematiek in ons gereformeerde wêreld. Ek het self onlangs geskrik toe 'n dominee van die kansel af sê, en ek sê dit nou maar hier, en I'm not mincing my words, en dit is belangrik, hierdie problematiek lê nie ver weg van ons nie, van die kansel af sê, die Vader vervloek Jesus aan die kruis, onregverdig. Hoekom? Sodat ook wanneer ons onregverdig ly, ons getroos word deur Jesus wat onregverdig vervloek is. Deur die Vader. Ek stem nie daarmee saam nie, maar ek bedoel die feit dat Jesus sonde geword het. Maar wat beteken? Hy is regverdig, dit Natuurlik, okay? Maar aan die kruis, ek kan nie, as dit net mense is wat hom vervloek het, sou wat? Die Vader. Nee, ek dink dis belangrik wat hy sê. En ons moet dit reg verstaan. Ek dink wat ons net sê, dit is nie, hier's geen goddelike kindermishandeling nie, Ja. geen vernyn van God teen sy seun nie. Of 'n verwerping nie. Jy weet, een of ander buitebeheersde gebeurtenis waaraan die seun nie net soveel betrokke is nie, want dis die groot issue. So die seun laat hom ook dan, as jy nou wil sê, vervloek, né? Ja. Ja, so dis 'n gewillige God, drie enige gebeurtenis, reg? Ja. Hy word sonde, Maar ekskuus, ek wat my pla is dat ek dit verstaan, en dan verstaan ek net heeltemal verkeerd dalk, maar ek bedoel, dis soos ek dit verstaan. Die seun het homself oorgegee om vervloek te word. Ja, maar goed, Nie as regverdig, maar wat bedoel jy? Kyk, wat ons sê, daar's by God geen onreg nie. Ook nie wat sy seun betref. So hy moet die sonde, hy haat die sonde, hy straf die sonde. Goed. En die seun neem dit ook op hom. So daar's Die nie seun word dit. Ek dink die Bybelse woord is die seun word hy dit. word dit, maar daar's nie 'n spanning tussen die Vader en die seun nie. Daar's nie 'n jy weet heeltemal 'n gebroken want God het hom gegee en hy self het hom volledig gegee. Korrek. Dit maar wat ek net hoor en waarmee ek sterk moet beswaar aanteken is om te maak asof God het nie die straf gegee nie. Dat dit die mense is wat gestraf word. God oordeel. God kom die wraak toe en God pas die wraak toe teen die man wat op die kruis hang. Dis nie, as dit nie God was nie, dan hang ons verlossing, dan hang dit aan losse skroewe. Maar die enigste rede hoekom ons seker kan wees is omdat God geoordeel het en God het die sonde geoordeel Kan ek net gou graag vir Hendrik, skus sy hand is lankal op.
Henry, praat. Deuteronomium 21 vers 23 sê, want een wat opgehanger is deur God vervloek. Is dit Dit is die teks wat hy bedoel. Ja, dit is eintlik presies wat hy ook. Dis wat jy Ja, heeltemal reg. Heeltemal reg. Ons moet praat oor wat beteken dit dat iemand deur God vervloek is. Ons het ek dink deur onnoukeurigheid 'n bepaalde persepsie ontwikkel asof aan die kruis daar tussen die Seun en die Vader 'n bepaalde konflik is en 'n skeiding is, asof die drie-eenheid hier op losse skroewe staan. Nee, dis God se werk en is die Seun se werk, maar hy verlaat hom dan Ja, en hy ja. vervloek hom dan. Ja. En hulle het dit vrywillig vooraf. Dit is die ontsaglike liefde van beide. Dat God het nie sy Seun in die ding ingedwing nie. Dis God se inisiatief, maar sy Seun gee homself ook oor. So om nou die drie-eenheid se harmonie te beskerm en dan te sê hy's nie vervloek aan die kruis nie. Hy's nie aan die kruis is hy nie gestraf nie. natuurlijk. Daarmee stem ek nie saam nie, behalwe as julle my kan oortuig. Nee, ek verstaan heeltemal wat jy sê. Ja. Ek stem saam. Ek dink die probleem wat ons het en wat jy by sekere teoloë kry is dat dat daar verdeling tussen die Vader en die Seun, 'n tipiese Rooms-Katolieke spanning tussen die Vader en die Seun kom, waar die Seun die Vader dan nou oortuig om weer genadig te wees. Nee. Dis iets heeltemal anders. Nee, En dis- daarmee stem ek. ja, Ek dis stem waar. saam daarmee. So, Maar kyk- dis baie gevaarlik vir my om te sê hy's nie vervloek nie. Nee, Hy's vervloek. Kan ek net Dit staan daar. Kan ek net Ons het gou dit sê, gelees. Eugene? Kan ek net sê? Die Psalm 40 en Psalm 22 of veral Psalm 22 praat Jesus ook namens die mens wat in sonde is, né? Nee? Hy verwoord die versigtiging van die hele Ou Testamentiese psalms, Ja. van almal wat Ja. in Hades, in die doderyk, Ja. nee, van God verlaat is. Hulle is nog nie in God se teenwoordigheid nie. So op daai manier word hy ook 'n vloek, word hy ook die sonde, nee? Hy neem daai Ja, gruisame vervloeking op hom. Maar dis nooit 'n twis tussen die Vader en die Ja, Seun. maar ek het nooit Nee, gesê dis 'n twist dis nie. al wat ons sê. Dis 'n volledige Ja. veroordeling. Ja. Nee. Vir nie van Stem. nie een oomblik omdat hy die Seun wil straf nie, maar omdat hy die sonde wil straf. Korrek. Ja, dis En heeltemal reg, die maar Seun ja, het 100%. die Seun het sonde geword, korrek. wat 'n absolute misterie is. Ook En Christus ja, wil sien. en dit is wesentlik wat ons ook glo as gereformeerdes. Ons praat met ander woorde van die plaasvervangende werk van Christus. Ja. In ons plek word hy sonde. Met ander woorde, al daai duisternis, al daai onreg wat deur die geskiedenis van die wêreld gedoen is, kom in hom neer. En hy dra dit in sy persoon. Dis plaasvervangend. Wat is die Engelse woord daarvoor? Substitute. Ja, substitutionary death. Nee, met ander woorde, dit is 'n plaasvervangende. Daar is net ongelukkig, en mense hoor dit ongelukkig te veel, ook in ons eie wêreld, dat dit voorgestel word asof daar konflik is tussen die Vader en die Seun, en dit is wesentlik gevaarlik. En dit is ongelukkig, mense, ek kan nou vir julle 'n stapel boeke uit my biblioteek gaan haal, waar dit op skrif staan, wat my bang maak, wat deur goeie uitgewers gepubliseer word. En dit maak my bang, dit maak my regtig bang, want ek dink ons gedagtes gaan baie meer suiwer wees as ons die narratief, en ekskuus, dit mag dalk soos my ou stokperdjie nou klink, maar dit is en bly belangrik. Ons moet die storielyn van die Bybel ken, om Jesus se dood aan die kruis te verstaan. Moet ons weet wat gebeur in die boeke van Moses. Ek het julle al verwys na Lukas 24, as Jesus met die Emmausgangers praat, as hulle nie eers verstaan, maar hoekom het hy opgestaan het, dan begin Jesus by Moses. Dis 'n ander teks wat dit geweldig mooi sê, in Johannes 5, ek dink is vers 42, is Jesus in debat met die Fariseërs, en dan wil hulle hom nie glo, en hulle verwerp hom, hulle veroordeel hom dan ook. En dan sê Jesus vir hulle hierdie woorde:
as julle Moses geglo het, sou julle my geglo het. Julle probleem is, met ander woorde, Julle glo nie Moses. julle glo nie van Moses nie. Skryf ook in wanneer hy met Nikodemus praat, dan sê hy, dit is presies soos in die Hy sê met ander woorde, jy's 'n wetgeleerde van Israel. Nou met ander woorde, jy bestudeer die Torah, Moses se boeke, en jy verstaan nie dat ek vir jou sê, jy moet deel word van 'n nuwe skepping nie, want dis wat Jesus vir hom sê. Jy moet van bo af gegenereer word. Ons het dit 'n vreeslike algemene woord gemaak van jy moet weergebore word. Dis glad nie wat daar staan nie. Wat hy daar sê is, jy moet van bo af gegenereer word. Met ander woorde, jy moet nuut geskep word. Nikodemus, en jy verstaan dit nie, en jy lees die boeke van Moses. En dis maar al wat ek bedoel. As ons weer leer om die Pentateugse verhaal te verstaan, gaan ons die taal verstaan wat aan die kruis gebruik word. En nie die taal van die middeleeue wat die kerk ongelukkig aangeleer het nie. Die kerk het middeleeuse taal begin praat en nie meer die Bybelse taal nie. En daar's my hart se pyn. Ekskuus oom Chris, jy het lank gedoen. Ek dink Jakobus se probleem kom veral uit 2 Korintiërs 5. Dit begin 17, as iemand in Christus is daar 'n nuwe skepping, die ou ding het verbygegaan, dit as niets geword. En dan, daarom word ons gestuur, ons tree dus op as gesandte vir Christus, terwyl God deur ons appel aan julle rig. Ons smeek julle terwille van Christus, kom tot versoening met God. God het hom, wat nie sonde geken het nie, sonde gemaak, terwille van ons, sodat ons op grond van ons eenheid met Christus, deur God vrygespreek kan word. Ek dink, dit is wat Jakobus van praat. Nou, in die vorige eeu, toe ons nog teologie geleer het, ja, dat is lang terug, né, oom Chris. van God se ewige, die drie enige se, die term was iets soos, die drie eenheid het 'n verbond gemaak, 'n ooreenkoms, dat die Seun het gesê, die heilsverbond, dink ek was dit genoem, ek sal mens word, ek sal die offer bring, maar God het dit geweet. En dan sal ek hierby insê, hulle het hom wat nie sonde geken en die sonde gemaak, terwille van ons. Nou, dan dink God, menslik gesproke, aan daardie ooreenkoms van die ewigheid af. Die Seun het gesê, hy sal die sonde van die wêreld op hom neem. En ek aanvaar dit. Hy het homself tot sonde gemaak. Ja. En ek stem saam. Yes. Dis ongeveer hoe ek hierdie teks sou verstaan. So, dankie, heeltemal reg. Ek dink die belangrike is net, wat verstaan ons dus daaronder, dat God hom sonde gemaak het. Ons verskil nie oor die feit dat Jesus sonde gemaak is nie. Of wat verstaan ons daarbey? Net soos, wat verstaan ons, ek gaan 3 dinge noem. Wat beteken dit dat God hom sonde gemaak het? In die tweede plek, wat beteken dit die feit dat dat Jesus Psalm 22 aanhaal en sê, my God, waarom het U my verlaat? En die derde een, wat bedoel Jesus as hy dan in Grieks uitroep, tetelestai, dit is volbring. Wat is volbring? Dit is nie iets wat ek dink ons nou moet beantwoord nie, maar sit dit solank in julle pyp en ons gaan 'n bietjie te suig daaraan, want dit is wesenlik. Daar goeders, mense, ek lees dit, indien nie daagliks nie, weekliks in teologieboeke, waar hierdie goed verduidelik word, nie vanuit die Bybel uit nie, nie vanuit eksegese van Moses nie, maar waar dit verduidelik word, vanuit die skolastiese teologie van die middeleeue. En dit is 'n ernstige probleem, want daardie dinge het, for better or for worse, 'n neerslag gevind in ons belydenisgeskrifte. Weet wel, die taal waarin dit gegiet is,
En dit is soms verwarrend. Hoor my, ek sê nie dis verkeerd nie, ek sê dit is minimaal verwarrend, omdat ons die Bybelse gietvorm ergens in die agterplaas laat lê het, en hy het geroes geraak. Daarom dat hierdie goed soms vir ons heel vreemd klink en is. So ek sê weer, ons moet probeer 'n onderskeid gaan maak tussen die Bybel en die skolastiese teologie van 'n Thomas Aquinas of Anselmus of ek gaan nie probeer slim klink nie. Daar's 'n klomp van hierdie middeleeuse teoloë wat eintlik maar almal 'n baie vergelykbare taal gebruik het wanneer hulle gepraat het oor Jesus se plaasvervangende werk. En daai plaasvervangende werk let wel gebeur nie net aan die kruis nie. Mag ek een versie net lees? Is Ja. dit so, Chris? Ek wil hom nie onderbreek nie. Sê gou-gou, oom Chris, sê gou-gou. Ek wou sê, kyk, die koms van Jesus na die wêreld was nie 'n back-up plan van God nie. Ja, Dit was van ewigheid af so bestem. presies. In die heils ooreenkoms verbond wat ek net nou van gepraat het. Van ewigheid het God geweet en het die drie eenheid geweet. So sal God homself bekend maak. Onthou nou, Jesus in Johannes 17, sy laaste gebed, ek het verheerlik u seun, nou, soos u seun u verheerlik het, want hy het u bekend gemaak aan die wêreld, en hom wat u gestuur het. Hy sê, ewige lewe is om die ware God te ken, en die een wat deur u gestuur is. So, Jesus se sending was om die ware God bekend te maak, nie om siele te red nie, of iets van die aard nie. Want eers as jy die ware God leer ken het, in sy heiligheid, en soos jy hom nou beskryf het, soos ons hom nou hier leer ken, dan sal jy 'n behoefte hê aan die verlosser wat hy gestuur het, of die verlosser wat 'n rol speel om ons te red. As jy God nie ken nie, dan sê hy daai nasoupa wat daar bo sit met 'n baard en hy smil maar oor sy kindertjies wat so ongehoorsaam is. Maar as jy God ken in sy heiligheid, dan dryf dit jou na die een wat u gestuur het om u bekend te maak. Maar as jy God nie ken nie, dan jy nie 'n behoefte aan 'n verlosser nie. As jy God ken soos hy is, dan vlug jy na Jesus toe. En jy vlug net na hom toe, nie na iets anders toe nie. En dit sluit like my aan by wat hy gesê het, want dit is die probleem aan die einde van Jakobus. Aan die einde van Exodus, dat Moses kan nie in die tempel kom nie, omdat die heerlikheid van God daar is. Dis daai heiligheid, dis God se term. En nou voorsien God 'n manier hoe jy daar kan inkom. Ek het nog een versie wat ek Ekskuus. Ja, wat is er nie weer 'n groot discussie begin nie. Maar dan moet jy nie dit sê nie. So ek het opsom wat hy nou sê en wat hulle sê van, kyk, toe God, Jesus het sonde geword. Toe hy sonde word, toe sy regverdigheid weg. Toe sy vervloek. Kyk, so dit wat met klaar praat. Nee, ek luister. En toe sy af na die dood toe. Hy het die dood oorwin. Die sonde is die dood. Hy het die dood oorwin, so hy die sonde oorwin. Toe sy weer regverdig geword. Toe sy op hemel toe. Dus ek het opsom. Dis nie sleg nie. Ek dink hy was altyd regverdig. Ja, ek is jammer, ek kan nie regverdig, maar ek dink wat hy bedoel is, hy het 'n einde gemaak aan die sonde en aan die vervloeking, aan die doodsbestaan. En hy het dit willens en wetens op hom geneem. Ja. Hy was die lam van God. Natuurlik. Hy was altyd die lam. Nee, ek het gou Romeine 8 vers 3, want ek weet ons een prof het vir ons sê, dis die naaste wat jy daaraan kan kom om iemand te sê hy's 'n sondaar, sonder dat hy 'n sondaar is. Dis in Romeine 8 vers 3, daar staan, ek weet nie of die vertaling die beste is nie, maar deur sy eie seun vanweë die sonde in die gestalte van 'n sondige mens te stuur, het hy die sonde in die mens veroordeel, sodat die vereiste van die wet in ons vervul kon word,
ons wat nie volgens ons sondige aard lewe nie, maar volgens die Gees. Pragtig. En ek Dis dink dit pragtig, is, ja. so ons stem eintlik saam met mekaar. Ek dink so. Maar nee, jy dalk net Miskien was ek slordig gesê wat ek gedink het wat anders is. Ek bedoel, as dit wat Henry sê so is, dan kan jy dit nie ontken nie. Wil ek ook nie. Nee, Wil ek ook nie. As die skrifte sê wil ek dit nie ontken nie. Nee, want die ding van soort van dat en ek dink wat jou ook pla is waarskynlik die ding van jy het hierdie kwaai onbeheerste vader Ja, en nou presies. die liewe seun wat Ja. kom en hy moet hom paai. Presies. En dit is nie die waarheid en dit staan in hierdie deel ook. God het Jesus gestuur. Dit het sy, as ek dit so mag sê in menslike taal, dit het sy hart gebreek, maar hy het hom gegee. En Jesus vir dit self kom doen en ek dink amper die Johannes Evangelie sien Jesus se oorwinning ook dat hy gaan sterf. Presies. Dis met ander woorde, ek wil amper sê, as ek dit so mag sê in eenvoudige taal, dis die grootste heldedaad wat ooit verrig is dat hy gaan sterf. En daarom ook toe Petrus vir hom sê, maar moenie gaan nie, toe sê hy gaan weg agter my saam. Ja. Jy vra nie wat mense wil nie, maar wat God wil nie, maar jy vra wat. Ja. So die dinge, ja. Ja, pragtig. Ons is 100% eens wat dit betref. Ek sou wel, ek gaan jou in die week bel en gesels ons wel 'n bietjie nog oor daai teks. Presies hoe ons dit wel verstaan, maar ek is met jou eens, 100%. Ek wil nie 'n woord teen daardie teks sê nie. Plaatsvervangende werk van Christus, dan moet ons nie teruggaan na Abraham wat Isak gaan offer en dan is hy vasgebind op die altaar en dan sê God nee, stop, hier is 'n ram. Hy gee 'n ram in die plek. Dis plaatsvervangend. En voor die uittog sê hy vir sy volk, smeer die bloed aan die deur. Dit is die plaatsvervanging vir om te sterf die eerstgeborenes. En dan die hele Levitikus wat gaan oor offers is ook om dat ons kan in sy teenwoordigheid kom, maar 'n heel finale offer. En dis 'n offer wat die Vader gee vrywillig en wat die Seun vrywillig aanvaar is om te sterf as 'n offer vir die mens se sonde. Dis 'n offer wat gegee. Dis 'n ransom. Absoluut. En daarom elkeen Delia, elkeen van daai offers wat ooit in die tempel of in die tabernakel gebring is, was net soos Jesus. Voordat die mense dit gebring het, 'n gawe van God. God het die koring op die land gegee wat 'n voedseloffer word. God het die lam gegee in my kudde sodat ek hom kon bring. God het die bees gegee wat ek bring om te kom offer. En daarom die vreemde as ons, as Israel dit nie wou doen nie, of as ons daarin verkeerde houding het. Pragtig, dankie. Mense, ons is ver oor ons tyd, ek is baie jammer, maar hierdie is 'n ongelooflik belangrike gesprek, dink ek, wat ons hier aan die gang het, regtig. Mag ek julle vra, gaan kyk 'n bietjie na die aantekeninge wat ek vandag gestuur het, gaan kyk 'n bietjie wie is uiteindelik die priester of priesters wat wel in die tabernakel mag gaan funksioneer. Want dit is nie maar sommer so eenvoudig en dit is nie sommer so duidelik altyd nie. Ons dink dit is die Lewiete, maar hoe het dit geword? Hoe het dit gebeur dat die Lewiete priesters geword het? Goed, dan gaan ons volgende week verder daaroor gesels as dit met julle reg is. OK. Is daar iemand wat dalk ons met gebed wil afsluit? Broeder Nouta, wil jy nie dalk vir ons afsluit nie? Goed, broeder Nouta gaan vir ons eindig.